Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. En die week sien ek 'n video en julle, daai video het my so gestig. Ek dink ek het hom seker 10 keer na mekaar gekyk en dis van 'n pappa wat sy seun se rugby game kyk. En toe die seun die bal het en hy begin te hardloop, toe hardloop die pappa hier langs die baan saam met hom af. En hy hardloop en hy hardloop en hy kom by die doel en hy druk die 3 en soos hy duik om die 3 te druk, duik die pa ook en hy's op die grond en hy rol en hy staan op. En in daai moment dink ek, "Ag, oh, kan 'n mens nie meer sulke pa's hê nie." Want sien, daai pa leef hom so in sy kind se lewe. En is dit nie net amazing om te dink hoe betrokke hy is nie en dit excite my om te moet dink wat 'n verskil 'n pa in sy kind se lewe kan maak. En dieselfde moment wat ek so deurstrol, sien ek 'n ander video van papas en coaches wat nie dieselfde tipe ervaring of dieselfde tipe emosie het so langs die baan nie. En soos ek sien hoe hierdie manne mekaar langs die baan probeer uitsorteer, sien ek 'n seentjie wat sy kop oplig en hy kyk na wat gebeur hier langs die baan. En in daai moment dink ek, ag nee, sies julle. Hoekom kan julle nie net 'n beter voorbeeld vir julle kinders wees nie? En it's amazing, want dit is wat rugby uit mens uitbring. Dit bring emosie uit 'n mens uit. Ek meen, ek het allerlei emosies as ek die Springbokke kyk. Veral as daar 'n sekere persoon speel. Dis net lekker om rugby te kyk. Maar 'n les wat ek hierdie week net geleer het en weer besef het, en met Papa Dag wat Sondag op pad is, wil ek sommer vandag net papa's encourage om te sê, weet jy wat, jou kind kyk op na jou, of jy goed doen of nie. Jou kind kyk op en die voorbeeld wat jy is, is dit wat jou kind wil probeer uitleef. En die keuse is in jou hande of jy 'n goeie voorbeeld is of 'n minder goeie voorbeeld is. My wens is dat papas betrokke moet wees op 'n positiewe manier in hulle kinders se lewens, seuns en dogters. Want sien, 'n kind het 'n pappa nodig. En amazingly, die verhouding wat 'n kind met 'n pappa het, is 'n weerspieëling wat daai kind dink van die verhouding wat hy met God die Vader kan hê. Daarom is dit so belangrik vir jou as jy 'n pappa is om moeite te maak met jou kinders, om tyd te investeer in jou kinders, om hulle op te bou, hulle te bemoedig en hulle te druk en vir hulle te sê is lief vir hulle en te sê ek is hier vir jou altyd. Om 'n pappa te wees is so 'n groot verantwoordelikheid. En ek wil vandag vir jou sommer net bemoedig, as jy dalk 'n pappa is en hierna luister, of jy is dalk 'n ma, stuur hierdie vir jou man of vir enige man wat jy kan aan dink wat dit dalk moet hoor. Wees 'n goeie voorbeeld vir jou kind. Wees daar, wees teenwoordig. Julle kan nie dink wat 'n invloed het 'n pappa in 'n kind se lewe nie. Ek werk 24 jaar met kinders. Die invloed wat 'n pappa op 'n kind se lewe het, is net so groot. Mag jy daai taak wat die Here op jou hart gesit het, in jou lewe vir jou gegee het, om die voorreg te hê om kinders groot te kan maak, mag jy dit ernstig opneem. Want sien, jy is nie per ongeluk 'n pappa nie. Die Here het jou spesifiek daar gesit om vir jou kind 'n voorbeeld te wees en omgee en liefde en al hierdie dinge te wys. Ek hoop jy het 'n lekker week.